En tydens hierdie nagmaalgeleentheid glo en vertrou ons dat die liewe Vader ook elkeen van ons deur die sakrament sal voed en versterk en deur sy gees ook sal lei en sal help. Gemeente, tydens ons nagmaalgeleentheid het ons ook dan die geneigtheid om net ons nuwe lidmate amptelik te verwelkom. Daar het nou nie hierdie kwartaal so baie mense by ons aangesluit nie, maar ons sê baie welkom aan George en Madeleine Moelman, as ook Willem Bronkhorst, wat vanaf die vorige nagmaal tot nou toe ook hier by ons gemeente ingeskakel het. Ons is baie dankbaar vir elke nuwe lidmaat wat ook sy tuiste hier by ons in die gemeente vind. Dan broers en susters, wil ek net vra dat u asseblief in u gebede ook aan die volgende mense dink. Eerstens is ons dankbaar dat Tannie Ria Pretorius, julle sal onthou, sy is so 2 weke terug in die hospitaal opgeneem. Sy is die week ontslaan, sy is by die huis waar sy besig is om aan te sterk. Jy weet, wanneer 'n mens vir 2 of 3 weke, 3 weke op jou rug lê, dan het dit ook maar 'n uitwerking op 'n mens se liggaam en sy is besig om aan te sterk, baie sterkte vir haar. Sumarie Pretorius, Sumarie is, ek weet nie hoe ver swanger op die stadium nie, maar so met die swangerskap gee haar bloeddruk vir haar ongelooflik baie probleme en sy is opgeneem daar in Pretoria Oos Hospitaal waar hulle besig is om haar te monitor. Ons sal vir julle meer inligting gee sodra ons dit het vir haar en Henny, dan ook baie sterkte. By Marinel Maree het ek nie vervanging gehad, maar sy is weer aan die gang en sy loop daarom rond, so ons is dankbaar dat dit suksesvol was. Dirk Grobler Jr, dan is hy steeds in Johannesburg. Hy is weer die week opgeneem in die hospitaal, vir hom en vir Nikkie, vir Tannie Rina, julle almal baie sterkte. Dan het ek ook verneem dat Piet de Beer hierdie week ingaan vir 'n prosedure, eerskomende Woensdag, aan Piet ook net baie sterkte. As daar iemand is waarvan julle nog weet, sal ek dankbaar wees as julle maar asseblief ook die inligting vir ons bring. Ek gaan dan vra dat ons, nadat ons 'n oomblik se stilte gegee het en die klok gelui het, begin met 2 toetrede gesange, gesang 175 en gesang 177. Dit sal ons 2 toetrede gesange wees. Daarna bly ons staan vir die fotum en die seën en dan sing ons lofsang, gesang 467, die eerste vers, as ook gesang 190 se eerste strofe. Ek herhaal maar net, ons toetrede gesange kom uit gesang 175 en 177 en ons lofsange uit 467 se eerste strofe as ook gesang 190 se eerste strofe. Kom ons raak stil, ons berei ons voor op die begin van die erediens en dan begin ons sodra. Word
Vandag bely ons dat U, Here, is ons koning. En U is die een wat met mag regeer. U onderdane lof sing en hulle buig hul voor U neer. Want groot is U naam en heilig. Getrou is U en goed. U, Here, is vir ons elkeen 'n toevlug. U is die God wat ons dank die Vader trou behoed. Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede vir U van God ons Vader en Christus Jesus, ons verlosser. Amen. Broers en susters, ons is bevoorreg om deur die genade van God 'n uitnodiging te ontvang om aan die tafel van die Here aan te sit. Maar besef u dat dit net genade is? Besef u dat die Heilige God ons aan hierdie tafel verwelkom, nie omdat ons dit verdien nie, maar enkel alleen deur die genade wat hy in Christus Jesus aan ons bewys het. In Gesang 231 getuig ons van God se heiligheid en ons verlorenheid. As voorbereiding op die gebruik van die nagmaal wil ek hê u moet opnuut die woorde van hierdie gesang oordink. Heilig, heilig, heilig Here, U is heilig sonder perk. Ons kom sing U naam ter ere. Bid dat U in ons sal werk. Ons onheiligheid, o Heer, dwing ons op ons knieë neer. Ons kom pleit om U genade. Heer, verlos ons van die kwade. Wat geskep is deur U hande, dit was heilig, rein en goed. Maar die sonde bring die skande, bring die seer in ons gemoed. Ons verstand is swak en klein. Ook ons strewe is onrein. Ons is Heer in skuld gebore. Sonder U is ons verlore. Ons is in skuld gebore en sonder God is ons verlore. Waar sal ons hulp dan vandaan kom? Net van God. Laat ons daarom, terwyl ons net so sit, in gebed tot God nader. Kom ons bid saam. Ontferm U, God, ontferm U
Hoor my klag. Teen U alleen het ek gesondig. Here, voor U is ek onwaardig. Ek is verblind, verlam deur sondemag. Hoor ons as ons in die woorde van Dawid tot U nader. Wees my genadig, o God, in U troue liefde. Wis my oortredings uit in U groot barmhartigheid. Was my skoon van my skuld. Reinig my van my sonde. Ja, my oortredings ken ek, en van my sonde bly ek altyd bewus. Teen U alleen het ek gesondig. Ek het gedoen wat verkeerd is in U oë. Ek was al skuldig toe ek gebore is. Met sonde belaai toe my moeder swanger geword het. Maar groote God, U wek in my berou. Here, my God, U het my skuld vergewe. Net deur U guns kan ek op U vertrou. By U is rus. U is die bron van lewe. Amen. God is ons bron van hoop. God is ons bron van rus. God is ons bron van vrede en lewe. Glo U dit werklik? As bevestiging van hierdie geloofsoortuiging, laat ons nou ons geloof staande bely, deur saam te sing vanuit Gesang 261, strofe 1 en 3, waarna U weer die plekke kan inneem. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, ons is bevoorreg om aan die tafel van die Here te kan aansit vandag. Wanneer ons aan hierdie tafel aansit, het ons geen verwagting van hierdie brood en die wyn as sodanig koester nie. Onthou maar, telkens wanneer ons van hierdie brood eet en die wyn drink, verkondig ons die dood van die Here totdat hy kom. Maar wanneer ons hierdie brood eet en die wyn drink, herinner ons ook daaraan dat hy uit genade vir elkeen van ons sy lewe afgelê het. Dat hy bereid was om 'n prys te betaal sodat ons iets van daardie vrede, rus en ware lewe kan ken. Daar is in hierdie lewe baie dinge wat ons van hierdie hoop wil vervreem. Elkeen van ons ken dit. Ons weet hoe maklik dinge in hierdie wêreld ons in die geloof en in ons verhouding met God wil laat twyfel. Hoe maklik die dinge in hierdie wêreld ons fokus op iets anders wil plaas as ons enigste hoop. Maar wêreldse hoop is tydelik. Wêreldse hoop verdwyn as ware soos mis voor die son.
Die hoop waarvan hierdie tafel getuig. Die hoop dat ek God se kind is. Die hoop dat hy my uit 'n doodsbestaan gered het. Die hoop waaraan ek deel het, wat my daarvan verseker dat ek 'n toekoms het, 'n lewe het, 'n ewigheid het. Die hoop waaraan ons deel het om te weet God is met ons elke oomblik van elke dag. Dit het ons hoop geword, omdat die Here bereid was om met sy lewe vir my lewe te betaal. En daarom sit ons aan hierdie tafel. Ons eet die brood en ons drink die wyn en ons herinner ons daaraan dat die Here die prys betaal het. Dat ek dank die Vader vrygekoop is, dat ek aan hom behoort. Mag die Here ook gee dat waar ons as gemeente vandag aan hierdie tafel sal aansit, ons waarlik sal smaak en sal sien dat hy goed is. Ons het ons geloof in die drie enige God met ons sang bely. En dit is 'n groot voorreg om elke belydende lidmaat wat op dieselfde geloofsgrondslag as ons is, uit te nooi om saam met ons aan hierdie tafel te kom aansit. Tydens die gebruik van nagmaal gaan ons sing uit Gesang 198. God is my lied, sy almag ken geen perke. Here is sy naam, volmaak sy skepingswerke. Ons sal tydens die nagmaaltafel dan die eerste, die tweede en die derde strofe van Gesang 198 saam sing. Terwyl ek dan na onder beweeg en die tafel in gereedheid gebring word, broers en susters, gaan ek vra dat ons, terwyl ons net so sit, onsself persoonlik voorberei om aan die tafel van die Here aan te sit. Stoele is naby mekaar vandag. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, ons gaan dit prakties so reël dat ons tydens die tweede tafel 'n geleentheid gee vir die van u wat in die banke bedien wil word. Tydens die eerste tafel kan ek vra dat ons twee kantblokke eerste aansit en die saal daarmee saam. Maar moet asseblief nie dat ek julle so wat en smeek om te kom aansit nie. Jy weet broers en susters, dit moet ons nou eintlik vir ons elkeen 'n ywer wees om te kom aansit. So as ek die uitnodiging rig, staan asseblief op en kom sit aan die tafel van die Here. En as julle sien daar is nog plekke, kom maak dit gerus vol. Broers en susters, ons Vader is hier, die tafel staan gereed. Hy roep u, kom sit aan, kom smaak en kom sien dat ons Here vir ons dank die Vader goed is. Die diensboek is weg. Ag, kom maar. Ek het dit al meer as een keer gedoen, so sal dit doen. En ek wil die stoel vir jou instoot. Dan die Frida skuif so 'n bietjie op. Hierso is nog plek, hoor.
Sit daar, dan kan julle twee mooi langs mekaar sit. Broers en susters, die brood wat ons breek, is ons deelgenootskap in die liggaam van Jesus Christus. Neem en eet elkeen daarvan en doen dit tot sy gedagtenis. Die beker waaruit ons drink is ons deelgenootskap met die bloed van Jesus Christus. Neem en drink daarvan. Telkens wanneer ons die brood eet en die wyn drink, verkondig ons die dood van die Here totdat hy kom. Ons loof die Vader op die troon, want u Seun het onder ons elkeen kom woon. Hy het die beeld aan ons vertoon. Ons loof die Here. U liefde, Heiland, is so groot, u dra vir ons die straf en u oorwin die dood. En dank die Vader, u is vir ons elkeen die lewensbrood. U het vir ons die weg berei, die weg wat na die Vaderwoning lei. Daarom aanbid en sing ons bly, ons loof u, o Here. Want aan u behoort die majesteit, ons roem u krag en u heerlikheid. En ons loof u tot in ewigheid. Halleluja. Kom ons sing die eerste strofe van Gesang 198. Gemeente, ek gaan net vra dat die wat dan nou banke bedien wil word, net asseblief u aandag op die diakens vestig. U kan maar net die hand opsteek sodat die diakens kan sien waar in die banke u bedien moet word. Die Here ken ons elkeen se nood. Hy ken ons pyn en hy ken die uitdagings van die lewe waarmee elkeen van ons daagliks worstel. Maar hy voed en versterk ons ook op die regte tyd. En vandag is ook daardie tyd. Kom sit dan aan en kom smaak en sien dat ons God vir ons goed is. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, die disippels was saam met die Here aan tafel tydens die viering van die Pasga maaltyd. Dis natuurlik die dag of die aand voordat hy in die tuin van Getsemane in hegtenis geneem is. Tydens daardie maaltyd het hulle bymekaar gekom om soos die gebruik deur al die jare was, hulle te herinner aan die uittog uit Egipte, die bevryding uit slawerny, en die van julle wat die 10de plaag ken, sal onthou dat die dood van die eerstgeborenes die Israeliete gespaar is, omdat hulle die bloed van 'n lammetjie met 'n hisoptakkie teen 'n deurkusyn gevryf het, en so het die doodsengel by hulle verbygegaan. So het die gebruik geword om tydens hierdie Pasga maaltyd keer op keer hulle daaraan te herinner, hulle is bevry uit slawerny en die doodsengel het by hulle kinders se lewe verbygestap. Maar hy het tydens daardie maaltyd gesê dat daardie brood en daardie wyn nou nuwe betekenis sal kry. So het hy die Paaslam geword. Die een wat se bloed oor ons lewe die wag hou. Wat aan ons elke natuurlik die troos gee dat die doodsengel ook by ons verby sal stap.
Wanneer ons dan vandag die brood breek, dan gee dit aan met die woorde neem en eet daarvan en doen dit tot sy gedagtenis. Die beker van danksegging herinner ons aan die bloed van Jesus Christus wat vir ons gestort is om ons van ons sondes te reinig, maar ook die bloed wat vir ons gestort is sodat die dood ook by ons verby sal stap. Triomf, triomf, Immanuel. Die Here oorwin die dood en die hel na sy bitter stryd en lyding. Hy, God met ons, hy het oorwin. Hy lei ons die Vader woning in en laat deel ons aan sy bevryding. Triomf, triomf, verlossingsdag. Die Heilige Gees verklaar met krag. Hy's seun van God die Vader. Hy heers en elke vyand sal dit sien, hoe dat sy volk hom dankbaar dien. Triomf, die Heer het opgestaan, en die laaste vyand is verslaan. Geen mag kan hom gebonde hou. Wie in hom sterf, sal ook met hom leef. Wie sy skuld bely, die word vergeef. Deur Christus, vrygemaak van sonde. Hy is heerlik aan God se regterhand en hy stuur vir ons elkeen sy Gees as pand. Die Gees laat ons herlewe en ons deur sy wonderkrag bevry, bly oor en oor sy woord bely. Hy leef en ons sal lewe. Geliefdes, kom ons sing die tweede strofe van Gesang 1:9-8. Broers en susters, miskien het julle opgelet dat voor ek u uitnooi om aan die tafel te kom aansit, hier telkens 2 mense hier langs my kom sit. Wat ek het ook maar net gou verduidelik. Jy weet, hierdie is 'n heilige maaltyd. Heilig beteken dat dit 'n maaltyd is wat God self ingestel het. 'n Maaltyd wat aan hom behoort. 'n Maaltyd waar hy die gasheer is. En ons moet dit dienooreenkomstig gebruik tot sy eer. Ons kan nie maar net lukraak omgaan met die tekens wat God ingestel het. En wanneer daar 2 ouderlinge kom aansit aan die tafel, dan is dit ook simbolies daarvan dat ons hierdie sakrament wil heilig, respekteer en met die nodige ontzag tot eer van God wil gebruik. As ons dan hier kom aansit, is dit belangrik dat ons werklik besef dat dit die Here se wil is. En dat hy gesê het dat ons hierdie maaltyd tot sy eer en sy nagedagtenis moet gebruik. Mag ons, wanneer ons dan hier aansit, telkens ons gedagtes rig op dit waarvoor die Here hierdie maaltyd werklik ingestel het.
Kom gemeente, kom sit aan. Ons Vader is, dank die Vader hier. En hy roep elkeen van u. Ek het die idee, dit gaan ons laaste tafel wees, so u moet maar asseblief nader staan. Die brood wat ons breek, herinner ons aan die liggaam van Jesus Christus, wat vir ons aan die kruis vasgespijker is. Neem en eet elkeen daarvan, en doen dit tot sy gedagtenis. Die beker van danksegging herinner ons aan Jesus se bloed wat vir ons gestort is. Daardie bloed wat ook vir ons daarop dui dat dit vir ons die reinigingsmiddel is, waardeur ons lewe vrygekoop is. Neem en drink daarvan, en doen dit tot sy gedagtenis. Geliefdes, kom ons sing die laaste strofe van Psalm 198. Broers en susters, as skriflesing gaan ek vandag lees uit die brief wat Paulus aan die gemeente in Efese geskryf het. Die brief aan die Efesiërs, daar vanaf die eerste hoofstuk. Ek gaan lees vanaf vers 15 tot en met vers 23 wat 'n gebed is wat Paulus doen. 'n Gebed met die oog op die gelowiges, 'n gebed met die oog op die kerk, maar 'n gebed waarin hy ook die heerlikheid en die mag, die almag en die koningskap van Jesus Christus bevestig. Kom ons luister na die woord van die Here. Ek lees daar uit Efesiërs 1 vanaf vers 15. Daarom, vandat ek gehoor het van julle geloof in die Here Jesus en van julle liefde vir al die gelowiges, hou ek ook nie op om God vir julle te dank nie. Wanneer ek in my gebede aan julle dink, bid ek dat die God van ons Here Jesus Christus, die Vader aan wie al die eer toekom, deur sy Gees aan julle wysheid gee en hom so aan julle openbaar dat julle hom werklik kan ken. Ek bid dat hy julle geestesoë so verhelder dat julle kan weet watter hoop sy roeping inhou en watter rykdom daar is in die heerlike erfenis wat hy vir die gelowiges bestem het en hoe geweldig groot sy krag is wat hy uitoefen in ons wat glo. Dit is dieselfde kragtige werking van sy mag wat hy uitgeoefen het toe hy Christus uit die dood opgewek het en hom in die hemel aan sy regterhand laat sit het. Hoog bo alle bose magte
en enige ander vorm van gesag waarvan daar sprake mag wees. Nie net in hierdie bedeling nie, maar ook in die bedeling wat kom. Aan hom het God alles onderwerp, hom bo alles verhef en hom aangestel as hoof van die kerk. Die kerk is sy liggaam, die volheid van hom wat alles en almal vervul. Tot sover lees ons uit die woord van die Here. Mag die Here gee dat hierdie woorde ook in elkeen van ons harte lewend word. Vir baie van ons het Hemelvaart so stilletjies verbygegaan. Ons het dit op 'n jaarprogram gelees en ons het gesien dis Hemelvaart. Ons het dalk 'n WhatsApp boodskapie uitgestuur met 'n mooi prentjie oor Hemelvaart. Maar hoeveel van ons het die troonbestyging van God gevier? Hoeveel van ons was op daardie dag, Hemelvaartsdag, bly en dankbaar en met hoop vervul, want ons koning heers? Vir hoeveel van ons het hierdie dag vreugde ingehou? Vir hoeveel van ons het hierdie dag blydskap en hoop ingehou? Want kyk, as daar nou een ding is waaroor die Bybel geen onduidelikheid het, is dit die feit dat Jesus Christus die koning van die heelal is. Dat hy die naam dra wat bo alle name is en dat hy oor die mag en die gesag beskik wat deur geen wêreldse mag of gesag in die wiele gery kan word. Die Bybel maak dit baie duidelik. Die woord van God verkondig dit eintlik so helder. Daar is net een koning. God die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Daar is net een wat regeer. Daar is net een in beheer. Ons sal natuurlik graag daarmee wil stry. Nie omdat ons wil ontken dat God in beheer is nie. Nie omdat ons wil ontken dat die Here regeer nie, nie veel eerder omdat ons self wil regeer. Self wil beheer neem en self ons omstandighede en ons lewe en ons toekoms wil bepaal. En daaroor kan ons nou maar daai wye draaie omloop. Die feit van die saak is net, ons elkeen is in 'n minder of 'n meerdere mate elke dag besig om ons eie lewe en ons eie omstandighede en ons eie toekoms te probeer bewerkstellig. En daardeur wil ek nie probeer sê, dis verkeerd om jou lewe ook so aan te wend en te gebruik om voorsiening te maak vir die dag van môre. Die vraag waarvoor ons eintlik vandag te staan kom is die Here wat die koning van die heelal is. Die Here wat ons geleer bid het, aan U behoort die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Die Here waarvan Efesiërs 1 vers 20, 21 en 23 die volgende sê: Hy, Christus, hoog bo alle bose magte en enige ander vorm van gesag waarvan daar sprake mag wees. Nie net in hierdie bedeling nie, maar ook in die bedeling wat kom. Aan hom het God alles onderwerp, hom bo alles verhef en hom aangestel as hoof van die kerk. Hy, die ware gesag. God, die ware koning. As gelowige mense, Christene, kan ons mos nie hierdie dinge ontken nie. Die Bybel sê dit ronduit en duidelik. Christus,
Ons God, die Vader, die Seun en die Heilige Gees, onthou maar broers en susters, wanneer ek van Christus praat, wil ek nie die Vader en die Gees een kant toe skuif nie. Wanneer ek van die Vader praat, kan ek nie die Gees en Christus een kant toe skuif nie. Ons praat van die drie eenheid. Wanneer ons hierdie woorde gebruik en wanneer ons sê hy heers en hy regeer, dan is dit omdat ons dit baie duidelik sien. En omdat ons as gelowiges tog na ware hierdie begeerte sal hê dat sy heerskappy sigbaar sal word. Want o genade, hierdie wêreld vertel vir ons maar 'n nare verhaal. Dit vertel vir ons veel eerder 'n verhaal van konflik en oorlog, van eie wys en mense wat hulle net dood eenvoudig nie ondergeskik wil stel aan enige ander mag of gesag nie. Die mens wil as 'n mens nou maar die Afrikaanse spreekwoord gebruik, die gitaar slaan. Die mens wil in beheer bly. Die mens wil bepaal. Maar as gelowiges wat aan die tafel van die Here aangesit het, wat hierdie redding en hierdie verlossing en hierdie bevryding sopas weer vier het. As gelowiges wat op Hemelvaartsdag blydskap uitgestraal het omdat ons Here regeer en hy die troon bestyg en hy sit aan die regterhand van God en hy regeer oor die heelal. Ons was tog mos bly. Ons is tog sekerlik ons lewe aan hom wy. Ons sou tog sekerlik onsself ondergeskik stel aan hierdie koning van die heelal. Of nie? Wie is die koning van jou tyd? Wie is die koning van jou geld? Jou verhoudings? Mag ek so ver gaan om te vra, wie is die koning van jou gedagtes? O genade. Wie is die koning in jou binnekamer? Wie is die koning by die skool? Wie is die koning by die werk? Wie is die koning van jou lewe as jy op 'n Sondagoggend te lui is om op te staan om kerk toe te kom? Wie is die koning van jou lewe wanneer jy in die aand net nie krag het om eers 'n gebed te doen? Broers en susters, jy sien, ons wil almal graag Christus as ons verlosser hê. Ons wil almal graag ons troos aan hom wat vir ons die lewe gee. Ons wil ons almal graag troos aan ek wat deel het aan die ewige lewe. Maar ons is nie so gretig om hom die koning van hierdie lewe wat ons so graag in sy hande wil plaas te maak nie. Ons is nie so gretig om ons kruis op te neem en hom te volg nie. Ons is nie so gretig om in ons eie self en ons eie ek te sterf nie. Ons is nie so geneig om te sê, Here, hier is my lewe. Maak my lewe 'n offer wat vir U aanneemlik is. Nee, ons wil dit nie doen nie. En dan wil ons vra waarom die wêreld so min van hierdie heerskappy van God vertoon. Want God se kinders is nie eens bereid om onder sy heerskappy te leef tot sy eer nie. Waarom sal die wêreld dit dan doen? Wanneer Christus die koning van jou lewe word, of wanneer jy hom nie net met woord erken nie, maar met dade gehoorsaam, dan sal dit 'n impak hê op wie ek en jy is. Die man wat voorheen net vir homself geleef het, sal begin om werklik te verander. Hy sal begin om ook sy gesin in ag te neem en liefde vir sy naaste te betoon.
Die vrou wat vasgevang was in bitterheid sal leer om te vergewe. Die jong mense sal ophou om hulle eie begeertes na te streef en eerder te vra, wat wil Jesus hê moet ek doen? Die mens wat deur die sonde gebind word, sal hierdie stryd met die sonde ernstig opneem en daarteen begin stry. Die trotse hart sal nederig word, die harde woorde sal sagter word en liefdeloosheid sal plek maak vir barmhartigheid en genade. Want ons het 'n koning. Ons leef in sy koninkryk. Hy is die Heer wat my lewe, my gedagtes, my woorde en my optrede bepaal. Die Heer het opgestaan. Die Heer het opgevaar. Die Heer regeer. Regeer hy jou lewe? Broers en susters, ons lewe onder die mag, die gesag, die krag, die heerskappy van ons God. Is jy bereid om jou aan sy krag, sy mag, sy heerskappy ondergeskik te stel? Want jy moet goed verstaan, die teksgedeelte sluit af met die gedagte dat die Here die hoof van die kerk is. Dat hierdie kerk sy liggaam is, waardeur hy alles en almal wil vervul. Hierdie kerk word telkens met 'n klein lettertjie geskryf. Vir die van julle wat nou môre Afrikaans moet skryf met eksamen. Ek sal eintlik verstom wees as hulle so 'n vraag sou vra. Maar jy moet verstaan, kerk met 'n hoofletter verwys gewoonlik na denominasie, een of ander kerklike instansie, hervormde kerk. Terwyl kerk met 'n klein lettertjie verwys na die kinders van God, die gelowiges, die gemeenskap van gelowiges. Die Here het hierdie kerk, my en jou, ons wat sy liggaam is, bymekaar geroep. Sodat ons met ons leer en lewe, ons optrede en ons woorde in so 'n mate sy lig kan laat skyn dat die wêreld sal kan sien dat hy ons koning is en dat hy die enigste koning is en dat hy my en jou en hierdie wêreld se koning sal wees tot in ewigheid. Kerk. Ons is nog gelukkig as gemeente om te kan funksioneer, om nog by mekaar te kan kom, om nog kerk te kan wees. Ry maar net 'n bietjie in die stad rond waarin jy elke dag is en gaan kyk hoeveel gemeentes verander het in pakhuise. En dan gaan dit eintlik 'n lewende getuienis daarvan wees dat ons stelselmatig besig is om ons koning vaarwel te roep. Kerk. Sommer maar net stilletjies. Waar ons koning leef en ons koning heers en ons koning regeer. En maak nie saak watter sprake van mag daar in hierdie wêreld kan wees nie. Hy is die enigste gesag. En dit is tyd dat ons as sy kinders, as sy kerk, dit nie net hoor nie, maar dit begin leef. Ons Here regeer. Is jy bereid om jou lewe aan hom ondergeskik te stel? Is jy bereid om nie net met die mond te bely dat hy die koning is nie, maar om te leef as 'n kind
van die koning. Amen. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons tydens hierdie maaltyd weer kon smaak en kon sien dat U goed is. Onder U heerskappy wil ons leef. Help ons, Here, dat ons dit ook waarlik sal uitleef. Hou U hand oor ons elkeen. U wat die mag en die gesag het, Here, wil U die uitdagings van ons afweer, wil die probleme wat oor ons lewenspad kom aan U ondergeskik stel, en wil U gee, Here, dat ons wat by U alleen ons leiding, ons troos, ons hoop en ons rigting sal vind. U is ons koning. Help ons, Here, dat ons soos koningskinders elke dag ons lewe aan U sal wy. Amen. Geliefdes, ons slotsang kom uit Gesang 333. Gesang 333, kan ons sommer tweemaal na mekaar sing, Tille Elma asseblief. Groot is die Heer, groot is die Heer, so sing my siel oor God my saligmaker. Ons sing Gesang 333, tweemaal na mekaar, waarna ons bly staan vir die uitspreek van die seën. Ons gaan nie 'n wegsendingslied sê nie, ons gaan dus net Gesang 333 as ons slotsang sing. Kom ons sing Gesang 333, tweemaal na mekaar as slotsang. Geliefdes, ontvang die seën van die Here en gaan in vrede. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees by en met elkeen wees. Amen.